Gesinsbesluitneming behels 'n dinamiese proses waar lede in verskillende rolle bydra gebaseer op hul invloed, kundigheid of behoeftes. Begrip van hierdie rolle help om te ontleed hoe gesinne produkte, dienste en leefstylvoorkeure kies. Sleutelrolle in gesinsbesluitneming. Initieerder, die persoon wat 'n behoefte identifiseer of 'n idee vir aankoop of aksie voorstel. Beïnvloeder, die lid wat besluite vorm deur menings, voorkeure of aanbevelings te verskaf. Besluitnemer, die individu met die gesag of finale seggenskap in die besluitnemingsproses. Koper, die persoon wat fisies die aankoop doen, hetsy aanlyn of in die winkel. Gebruiker, die individu of groep wat die aangekoopte produk of diens sal gebruik. Poortwagter, die persoon wat toegang tot inligting of hulpbronne beheer en bestuur wat die huishouding binnenkom. Koördineerder, die lid wat verseker dat alle menings oorweeg word en kollektiewe besluitneming organiseer. Die verskillende rolle in gesinsbesluitneming weerspieël die samewerkende en dinamiese aard van huishoudelike keuses. Deur hierdie rolle te erken, kan besighede en bemarkers hul strategieë effektief teiken om spesifieke beïnvloeders binne 'n gesin aan te spreek.